Jaco, ons gesels vandag oor hoë gehalte saadbehandelingsformulasies. Kan jy ons 'n bietjie verduidelik, wat is die definisie, hoe werk dit? Gerrit, ja, so hoë gehalte saadbehandeling is 'n saadbehandeling wat geformuleer word om op saad toegedien te word. En daar's een formulasie wat 'n FS-formulasie is, en hulle praat van 'n vloeibare sistemiese formulasie, en dit is spesifiek vir saadbehandelings. Ja, so hoe verskil 'n swak saadbehandelingsformulasie byvoorbeeld nou van 'n goeie ene? Gerrit, ja, so daar's 'n verskil in die hoe hulle die produk voorberei. So ek sal sê 'n goeie manier om dit te vergelyk is waar jy byvoorbeeld as jy nou moet kyk na suiker, so fyn suiker en grove suiker. So die fyn suiker formulasie sal baie makliker opgeneem word omdat hy fyner is teenoor 'n grove suiker. En dit is maar die verskil in formulasies van produkte, ook landbouchemiese produkte, is dat die voorbereiding van die produk en hoe fyn hy is op 'n einde van die dag, hoe beter word hy opgeneem en hoe meer effektief is hy. Hierdie formulasies, is dit gewas spesifiek? Ons het al 'n bietjie gesels oor grane en oor sade. Hoe werk dit? Ek dink meeste rygewasse word, as wanneer jy praat van saad, word die saad wat dan geplant word vir graan, word behandel met 'n saadbehandeling om dit te beskerm in daai eerste periode van die plant se lewe, wanneer hy klein is en krities is om homself te vestig. So ja, ek sal sê meeste gewasse word deur saadbehandelings gevestig. En in meeste lande ook is 'n swamdodende saadbehandeling byvoorbeeld 'n minimum vereiste vir saad wat geplant word vir graan. Die verskillende toepassings van saadbehandelingsformulasies, waar vind dit inslag, hoe word dit gebruik? Dit kan gebruik word op verskillende plekke. So hoofsaaklik in Suid-Afrika is daar kommersiële toepassing, waar hulle dit deur kommersiële saadbehandeling toepas en toedien op die saad en dan dan verpak en dan verkoop. Maar daar is ook ander plekke soos op die plaas waar boere hulle self bevind om saadbehandeling toe te pas vir kleiner gewasse soos koring en gars word baie keer op die plaas toegedien en nie in so kommersiële omgewings soos mielies byvoorbeeld of sojas nie.